kosbaar is U woord nie. Here, elke keer as ek hierdie liedjie hoor, is dit asof hierdie liedjie vir my vra, is ek waardig om aanbid te word? Is ek waardig om aanbid te word? Here, vanaand wil ons as kinders van U sê, Here, U is waardig om aanbid te word. Here, ons wil ons hele lewens voor U neer lê, Here, want U is waardig om aanbid te word. Here, U is die heilige, die almagtige, die koning op die troon, Here. Here, U is waardig om aanbid te word, Here. Here, nie net met gedeeltelik van my lewe nie, Here, maar my hele lewe is U waardig om aanbid te word mee. Want U is die almagtige. Here, mag ons vanaand net in U teenwoordigheid in wees, Here. Mag ons vanaand net in hierdie plek net saam met U wandel en net saam met U wees, Here. Here, ek dink so aan die week wat moet kom en ek besef, dis weer 'n besige week met 'n klomp goeters wat moet gebeur, Here, maar mag ek hierdie oomblik net inneem saam met U. Here, mag ek hierdie oomblik net wees saam met U, Here. Waar die Heilige Gees ons net kom bedien, Here. Here, waar die Heilige Gees net by ons kom stil staan vanaand. Here, mag U kom herstel vanaand, Here. Here, mag U weer vir mense hoop gee vanaand, Here. Here, mag U weer vir ons krag gee vanaand, Here. Mag ons opnuut weer op 'n plek kom waar ons U aanbid met ons hele lewe. Want U is waardig om aanbid te word, Jesus. Koning van my hart, koning van my lewe. In Jesus naam bid ons. Amen. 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 Dit is so kosbaar. Elke keer as ons in die huis van die Here is, dat die Heilige Gees net opdaag en saam met ons wandel. Saam met ons is. Ek dink baie keer aan Dawid se woorde wat sê, Here, wat is ek? Wie is ek dat U by my sal kom stil staan? Here, ek is soos 'n veldblommetjie, een oomblik hierso en die volgende is ek weg. En tog kies U om met my hierdie kort gedeelte van my lewe op aarde te wandel en te wees. Mag dit iets wees wat ons vanaand net saam met ons vat en in ons harte bære. Ek wil vanaand met jou gesels oor blus die vuur nie uit nie. En ek wil vir julle vra, wie van julle het aan die begin van die jaar lekker nuwejaarsvoornemings gehad? Enige iemand wat besluit het, ons gaan hierdie jaar, gaan ons 'n oefenjaar hê. Okay, ek gaan wegspring, ons gaan die Comrades hardloop. Dit was so 2 naweke terug, 'n naweek terug, so jy het dit gemis, hoor, ek wil net vir jou sê. Ek kom agter aan die begin van die jaar, hardloop ons almal met 'n nuwe vuur, nê? Dis eintlik net 'n datum wat oorgeslat het, maar omrede dit die eerste van die eerste maand is, ek weet nie, daar klik net iets en op daai oomblik voel ek lus vir die jaar. Ek voel lus om nuwe goed aan te pak. Ek voel lus om goed nuut te begin. Ek voel lus om goed dalk anders te doen, dalk ander goed aan te pak. En so kan ek die lysie aanvul, nê. Aan die begin van die jaar praat ons met ons vrouens en ons vriende en ons sê hierdie jaar is my jaar. Hierdie jaar gaan ek goed anders te doen. En dan hier in jou tweede week van Januarie, dan gaan die wekker af en druk jy hom dood. Want 5 uur is te vroeg om op te staan om gym toe te gaan.
Ek is baie sleg. Aan die begin van die jaar as dit warm is en dit somer, dan is dit maklik om op te kom en te gaan oefen en al daai lekker dinge, nê? Nee? Maar as dit hier Junie, Julie maand raak en dit raak verskriklik koud en as jy jou venster so oopmaak, dan is dit nog pikdonker buite, dan lê ek in. En hierdie tyd van die jaar is dit so, nê? Nee? Ek dink meeste van ons het ons nuwejaarsvoornemings wat ons in Januarie gemaak het, verloor. Of net gekwoot. En as jy een van daai mense is, hou moed, want dit is nog net die middel van die jaar, ons het nog 'n hele helfte om te gaan. So daar's nog baie tyd om dalk daai ding weer te begin, of op te vang. Maar ek kom agter dat aan die begin van 'n jaar, is dit asof daar 'n vuur in ons aangesteek is, en ons is lus vir 'n nuwe uitdaging, en dan hier teen einde Januarie, Februarie, Maart, dan blus die vuur wat daar binne was, so bietjie uit. Dan doen ons nie meer wat ons beloof het, ons gaan die 1 Januarie. Dis 'n baie slegte tyd van die jaar om beloftes te maak, hoor. Ek kom agter dis so in ons geestelike paaie ook. Met ons as Christene is dit presies dieselfde. Die dag toe ek Jesus Christus ontmoet het, het God my aan die brand gesteek soos nog nooit vantevore nie. Het ek lus gehad vir goed doen wat ek nog nooit lus gehad het om te doen nie. Ek lag altyd vir pastoor Jacques. Een van sy stories is op skool het hy die kinders met die Bybel onder die arm gejaag om vir hulle te bid. Nou, die Here het my ook op skool gered en ons het 'n selgroep gehad, pauses. En in steede van huiswerk doen, het ek eerder besluit om voor te berei vir hierdie selgroep op die volgende dag se pause. En op daai stadium het dit my basvelle baie gekos. Want my punte het so 'n bietjie agteruit gegaan. Is interessant, as jy tot bekering kom, doen jy goeders wat jy nog nooit gedoen het nie. Jy sê goed wat jy nog nooit gesê het nie, en jy hou op met goeders wat jy al jou hele lewe mee besig was. As jy in die brand gesteek is en radikaal tot bekering gekom het, is dit asof jou hele lewe in hierdie rigting op pad was en jy draai net om en jy hol in daai rigting. Jy sien, God steek 'n vuur in ons aan. Hierdie ongelooflike vuur wat niemand kan uitblus. Ek wonder as jy kan terugdink aan die tyd toe jy tot bekering kom. Ek weet nie van jou nie, maar ek het die Heilige Gees so begeer in daai tyd van my lewe, dat dit alles waarvoor ek gebid het. Here, kom vul my net met meer en meer van U. Here, ons wil weer die gawes sien. Ons wil vir siekes bid en hulle moet genees, Here. Ons wil vir mense woorde van encouragement gee, Here. Ons wil vir mense woorde gee van wysheid, Here. Here, kom werk, deur my, gebruik my, Here. Ek wil iets vir U beteken. Ek wonder of jy daai tyd kan onthou. Waar God jou hart so aan die brand gesteek het, so jou lewe kom verander het, dat jy vir almal wou vertel het. Hoor hierso, God het iets anders in my lewe kom doen. Ek kan nie meer saam met julle uithang nie. Ek kan nie meer doen dit wat ek gedoen het nie. Ek wil anders wees, want God het my kom uitdruk en verander. En dan ongelukkig, soos wat meeste van ons weet, hou hierdie lewe nie vir altyd aan nie. Ek kan onthou, daar was 'n tyd in my lewe wat ek op elke manier moontlik die Here wou aanbid en vir hom eer gee in my lewe. En soos wat ek die pad saam met God begin stap het die vuur in my begin kouer raak. Op 'n stadium in my lewe het ek die Bybel, ek dink 4 keer in 1 jaar deurgelees. Daar's van ons wat nie eers die Bybel al ooit in hulle lewe deurgelees. Jy sien, ons het hierdie vuur gehad, maar omstandighede blus baie keer daai vuur uit. Goed wat in 'n ou se lewe net gebeur, blus baie keer daai vuur uit. Baie keer sonde blus daai vuur uit. Of dalk het jy hierdie ongelooflike ervaring met God gehad, wat die vuur in jou aangesteek het, en die volgende Sondag as jy by die kerk kom, dan is daai vuur nie meer daar nie, of jy kry nie dieselfde
ervaring nie. Die pastoor is 'n bietjie moeg, so hy preek nie so goed soos wat hy laasweek gepreek het nie. En dit blus so bietjie die vuur in jou uit. Ek wonder as ek vanaand vir jou moet vra, is daar nog 'n vuur in jou hart vir God en sy werk? Wat sal jy sê? As ek jou vanaand moet vra, hardloop jy nog 110 km/h vir God, want daar's 'n vuur in jou hart aangesteek wat niemand of niks kan stop nie, en almal om jou kan dit sien en ervaar. Is dit so? Of het jy begin koud en lou en moeg raak? Jy sien, elkeen van ons kom op 'n punt waar ons nie meer kan hardloop nie. Die woord sê, selfs jong manne hardloop en raak moeg en afgemaak. Selfs jong manne raak moeg en afgemaak. Ek wil met jou hierdie versie deel. En baie keer wat ons ook uitblus, is God het ons vrygemaak van goed. God het ketTINGs van ons kom afhaal. Maar ons het aan daai goed vasgeklou. En omrede ons nog steeds besig daarmee is, blus dit die vuur uit. Ek gaan vir jou so 'n bietjie uit Openbaring vanaand uit lees. En dis een van die skeriese boeke in die Bybel. Dis 'n goeie woord. Openbaring 3 vers 15 tot 16 sê die volgende. Skerry vers. Ek weet alles wat julle doen. Okay, ek gaan dit weer lees. Skerry vers. Die Here sê, ek weet alles wat julle doen. Ek dink daar kan ook staan, ek weet alles waarmee jy besig is. Ek hou jou dop. Ek sien jou. En dan staan daar, ek weet dat julle nie koud is nie en ook nie warm nie. As julle tog maar net koud of warm was, maar nou omdat julle lou is, nie warm nie en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Ek weet nie van jou nie, maar elke keer as ek hierdie vers lees, nê, dan raak ek bang. Ek weet nie of julle weet wat in die media gebeur op die stadium nie. Daar's oorloë en gerugte van oorloë oral. Ons het van die wêreld se grootste lande wat teen mekaar bietjie borste uitstoot. Mekaar bietjie begin stoot, nê. In die Bybel het ons daarteen gewaarsku, het gesê, aan die eindtye sal julle hoor van oorloë en gerugte van oorloë, maar wees nie bekommerd nie, want dit sal nog nie die einde wees. Met hierdie vers is een van my grootste vrese, wat as Jesus terugkom? En ek is nie warm. Wat as Jesus terugkom en ek sit net 'n bank vol? Of kom ek maak dit so 'n bietjie meer persoonlik. Wat as Jesus terugkom? En hy vra vir my oor my en sy verhouding. Hy vra vir my oor die testimonie wat ek kan lewer. En ek moet iets gaan uithaal van 10 jaar terug. Wat as Jesus vandag moet terugkom? Waar gaan hy jou kry? Gaan hy jou warm kry aan die brand vir hom met 'n passie in jou hart vir die koninkryk? Of gaan hy jou kry as 'n benchwarmer? Iemand wat die banke vol sit. Wat ons lees Bybel daarom by die etenstafel by die huis. My kinders weet daarom wie Jesus is. Ons kom daarom op Kersfees kerk toe. Gaan hy jou dalk heeltemal koud kry? Ek wil hierdie volgende versie met jou deel. Het staan ook in Openbaring, lieflik. Die Openbaring 3 vers 20, het sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feesmaal hou en hy saam met my. Dis 'n mooi vers, nê? Ons hou van daai gedeelte in Openbaring. Nou hierdie versie het my altyd laat dink aan 'n nuwe Christen, nê? God staan by die deur en hy klop. Want hy wil inkom, hy wil 'n nuwe verhouding met jou hê. Maar ek kom agter, soos wat ek mense sien, dat ons baie keer, God wil in ons harte en bly in ons lewens en wees, maar baie keer stoot ons hom uit, en dan moet God weer by die deur gaan staan.
En omrede die vuur nie in ons harte aangesteek is nie, begin daai klop uitgedoop. En ons laat God nie meer toe aan die binnekant. Ek wil vanaand vir jou die vraag vra, as jy moet kyk na jou geestelike lewe, as jy moet kyk na jou pad saam met God, is daar vreugde in jou hart? Die Bybel sê, the joy of the Lord is my strength. Ek wonder wie van ons geniet nog om 'n Christen te wees. Soos daai eerste keer wat Jesus aan ons deur geklop het en ons hom ingenooi het, en dit was 'n feesmaal. Of is dit nou vir jou 'n straf om Sondag te moet kerk toe kom? Ek moet nie wees, want ek was lanklaas daar. Dis bietjie op vakansie, jy weet, vir 6 maande. Brand die vuur nog in ons harte. Pastoor Jacques, ek wil iets demonstreer. Kan pastoor hier by my staan asseblief? So gemeente, ek het so 'n stukkie wol, en dis baie keer, pastoor kan net daar vir my staan. Dis baie keer hoe ons verhouding met God kry, né? Hierdie is ons koneksie met God. En aanvanklik is ons koneksie lekker aan die brand, lekker naby, né? Ons ken Jesus, ons delf in sy woord en ons bid. En dan nooi my vriende my dalk vir ietsie. En ek begin al hoe meer weg van God af beweeg. En dan gebeur daar iets sleg in ons lewe, en dan, Here, net hier naby U weer wees, né? Want hier is dit veilig, hier is dit lekker, en dan gaan dit weer goed, en ons beweeg weg van God af. En op 'n stadium, as ons te ver weg beweeg, dan breek die koneksie tussen ons en God. Jy sien, dan verdoof die vuur uit, en as die koneksie breek, dan blus dit die vuur uit. Dankie, Pastor. Hoe is jou koneksie vanaand met God? Ek deel so 'n bietjie hierdie week my gedagte met pastoor Jacques. En hy sê vir my die volgende woorde, baie mooi. Hy sê vir my dat baie van ons is gered, of kom ek gaan dit lees, dit sê dit beter. Jy sien, baie mense het van koninkryk van die duister oorbeweeg na die koninkryk van die lig, maar hulle lewe nog nie in die koninkryk van die lig. Ek gaan dit beter verduidelik. Baie mense het die keuse gemaak om Jesus te volg. En ons wil 'n verhouding met hom hê en in die koninkryk in lewe, maar omrede ons nie Bybel lees nie, omrede ons nie so naby aan God beweeg nie, omrede ons vuur begin koud raak het, lewe ons nog steeds in die wêreld. Jy sien, koninkryk lewe is heeltemal anderste as om in hierdie wêreld te leef. Die wêreld sê haat jou vyande. God sê wees lief vir hulle. Iets wat ek ook gesien het, wat die vuur in ons uitblus, is die volgende. Is toe ek nog ongered was, en ek het sonde in my lewe gehad, het die sonde my vasgebind. Nee? En ek kon dit nie self breek nie. En dan gee ek my lewe vir die Here, en God maak my vry van die kettinge af. En baie keer, in steede daarvan om die kettinge by Jesus se voete te los, tel ons hierdie ketting op. En ons hou dit. Ek hou daarvan om op drank te fokus, want ek dink is een van die grootste sondes van ons tyd. Een van die goed wat meeste families in ons geslag vernietig. So ek gaan op drank pik vanaand. God het jou kom vrymaak van jou dronkaardheid, om elke naweek te drink. Ons stel hierdie ding op, want jy weet, ek wil nou nie my vriende agterlaat nie, jy weet, hulle nooi my nou nog steeds bar toe, en ek wil nie ontslaa raak van my vriende nie, ek weet God het my losgemaak van drank, maar, my vriende man, my vriende.
En dan wat gebeur is, hulle nooi jou na kuiers toe en na plekke toe en ja, dan kom jy daar en sê hulle, "Jesus, Franco, wil jy nie 'n bier drink nie?" "Nee man, nee, Jesus het my vrygemaak, man. Sien, ek's nie meer vasgebind nie, ek drink nie meer nie." En so 'n paar maande gaan verby en iets sleg gebeur by die werk of wat dit ook al mag wees en jy het nog steeds hierdie ketting in jou hand en jy weet dis versoeking en jy weet die duiwel is besig om hierdie ding weer stadig maar seker aan jou vas te maak. Maar Here, ek het dit vir U gegee, ek's losgemaak daarvan en jou vriende nooi jou na 'n bar toe. Jy het 'n slegte dag gehad. Daai ou sê, "Jesus, John, wil jy nie net drink net 'n ek weet nie 'n light saam met ons of 'n zero, ek weet nie wat se drank is daar nie." Nee? En stadig maar seker maak jy jouself weer aan hierdie kettinge self vas. Jy sien, Jesus het jou kom vrymaak, maar omrede jy nie hierdie goed by hom gelos het nie, bind jy jouself weer. En dan vra ons die vraag, Here, maar hoekom verdiep my verhouding nie met U? Here, hoekom kan ek nie loskom van hierdie goed? Die realiteit is, God het jou klaar losgemaak. Maar jy moet hierdie goed agterlaat. Ek wil vir jou 'n versie lees. Daarom nie weer uit Openbaring uit. 1 Petrus 5 vers 8 tot 11, het sê die volgende: Wees nugter, wees wakker. Julle vyand die duiwel loop soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Bly standvastig in die geloof en staan hom te en moenie vergeet nie. Dwars deur die wêreld moet julle medegelowiges dieselfde soort lyding verduur. God wat alle genade gee en wat julle geroep het om in Christus Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, sou julle nadat julle 'n kort tydjie gelei het, self weer oprig en julle moedig, sterk en standvastig maak. Aan hom behoort die krag tot in ewigheid. Amen. Efesiërs 4 vers 22 tot 24 sê die volgende: Hou dan op om te lewe soos julle vroeër gelewe het. Breek met die ou sondige mens in julle wat deur sondige begeertes verteer word. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. Wees heilig. Gemeente, ek het dit so 'n paar weke terug ook gesê. En ek ervaar so dat God ons as kinders van God weer oproep na heiligdom. Ek ervaar so hoe God weer 'n priesterdom tussen ons wil establish. Nou wat beteken dit? Want hierdie is groot woorde, nê? Priesterdom en heilig wees. Ek dink baie keer as ek heiligdom sien, dan sien ek die Pope met sy wit klere en sy dingetjie wat hy swaai. Met die rook wat uitkom. Het julle dit al gesien? Ek hoop so. Dis wat ek sien as ek heilig sien, maar dis nie wat heilig is nie. Heilig beteken ek lewe in God se wil. Ek loop in sy voetspore. Ek het alles prysgegee. En ek volg hom. 'n Priesterdom is 'n groep mense wat die woord van God verkondig. 'n Priesterdom is 'n groep mense wat sien dat ouens agteruit gaan en nie op die regte pad is nie en hulle reg help in liefde. 'n Priesterdom is mense wat sê duiwel, jy het tot hier toe grondgebied gesteel en nie verder. 'n Priesterdom is mense wat die Here aanbid en by sy voete gaan stil. God roep ons uit om 'n heilige priesterdom te wees. Ek wil nog met jou een versie deel, is Romeine 12 vers 22. Dit sê die volgende: Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe.
dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Moenie aan hierdie sondige wêreld gelykvormig wees. Ek gaan weer pastoor Jacques se quote lees van hierdie week. Is baie van ons het oorgeskuif van die koninkryk van die duister na die koninkryk van die lig. Maar ons lewe nie in die koninkryk van die lig. Mag ons kinders van God wees wat oorskuif en lewe in die koninkryk van God. Mag ons die woord van die Here in ons harte dra en op ons harte dra. Mag ons die twee goeters wat ons vuur blus, die een waar ons wegbeweeg van God af uit ons lewe uitsny en so naby as moontlik aan hom wees. En mag ons die kettinge wat Jesus Christus al lankal uit jou lewe uit losgemaak het. Mag ons dit nie saam met ons dra, maar mag ons dit weggooi en by Jesus se voete los. Mag ons 'n heilige priesterdom. Kom ons sit so, sluit ons. Here Jesus, U is die almagtige God. Here, die een wat ons oproep na groter en meer, Here. Here, ek onthou soos gister die dag wat ek tot bekering gekom het, Here, en waar my lewe radikaal verander het. Here, waar U sekere goed net uit my lewe uitgesny het en my verander het as mens vir ewig, Here. Here, waar U 'n vuur in my kom aansteek het om vir U te werk en U agter U aan te gaan, maak nie saak wat die prys is nie, Here. Maar Here, soos elkeen van ons hier gebeur die lewe en omstandighede gooi water op hierdie vuur, Here. Here, en ons word uitgeblus. Here, vanaand bid ek, Here, laat die Heilige Gees weer 'n nuwe vuur in ons sal aansteek. Here, 'n nuwe vuur wat ons nie gelykvormig aan hierdie wêreld maak nie, Here, maar wat ons uitruk. Here, wat ons verander in iets nuuts. Here, kom skep vanaand in ons 'n nuwe hart, Here. 'n nuwe lewe. Here, ek wil weer aan die brand wees vir U. Here, mag U ons kom aan die brand steek en mag ons wees soos wat ons nog nooit van tevore was, nie, Here. Here, mag ons goed doen en sê wat ons nog nooit van tevore gedoen en gesê het nie, want die Here se krag is op ons. Here, mag ons nie net die keuse maak om in U koninkryk te wees nie, Here. Mag ons nie net oorskuif van die duister na die lig toe nie, Here, maar mag ons ook in die lig lewe. En mag U ons help om daar te lewe, Here. Mag U ons leer om daar te lewe, Here. Mag U ons wys hoe om mense van die koninkryk van die lig te wees. In Jesus naam. Amen.